000. En hoor gou hoe interessant is hierdie. Die van ons wat ons aanlyn besighede klaar opgestel het en begin het om inkomste te genereer. Die eerste ding is, ons het meer vryheid, want jy is jou eie baas, dis jou eie inkomste, die middelman is uitgeskakel, jy betaal jouself, jy maak geld in jou eie bankrekening. Nou het jy meer tyd saam met jou families, dis wat ons beleef. Ons maak meer geld, want ons verdien in US dollar, julle. Ons beleef kwaliteit lewe. So uit hierdie 8000 mense uit is daar baie wat hulle vorige werk bedank het en hierdie nou voltyds doen, omdat hulle meer geld maak met hierdie as wat hulle met hulle vorige werke gemaak het. Ons het minder skuld, want ons kan ons skuld begin betaal en ons werk net 2 ure per dag. Dis 'n maklike 2 ure per dag en ons gaan vanaand vir jou wys hoe kry ons dit reg tussen my en Amanda. Nou, ons visie en ons missie is om 'n nalatenskap te bou vir ons families, maar nie net ons families nie, ook ander families. En ons gaan vir jou wys hoe doen 'n mens dit. So ons het elke maandag aand 7 uur het ons 'n opleidingssessie vir bemarkers waarin ons lekker kuier. Dan het ons elke donderdag aand 7 uur so 'n gratis klas soos hierdie ene wat vir beginners is. En jy's altyd welkom. Maar ons begin altyd met gebed, julle. So voordat ons verder gaan, kan ons net gou ons oë sluit en net gou saam bid. Kom ons sluit gou ons oë. Dankie Abba Vader vir hierdie geleentheid om vanaand saam te kuier. Vader, U is ons bron, U is ons hulp, Vader, wanneer ons nie weet waartoe om te gaan nie, dan is U die een wat altyd luister en altyd daar is vir ons. En hier kom ons vanaand ook weer 'n keer, Vader, en ons verklaar net dat ons durf nie enige projek aanpak sonder U nie. Help ons asseblief, Vader. Help ons om ons lewens reg te pak en finansies te genereer en ons gesinne te bless, Vader, met oorvloedige lewe, Vader, in elke aspek van ons lewens. Help ons om daai sterk pilaar te wees in ons families. En gee asseblief vir ons wysheid en insig, Vader. Ons bid dit in die almagtige naam van Jesus. Amen. OK, is jy reg? Is jy reg vir baie interessante goeders? So ons is 'n digitale familie wat saam bou en jy kan saam met ons kom bou. Ons breek daai siklus van tekort in ons families met 'n aanlyn inkomste. Nou, ek wil julle gou wys hier in ons klaskamer, almal wat as ons 'n geldjie maak, dan gaan skryf ons altyd daar, net om mekaar 'n bietjie te motiveer. Hoeveel geld het ons gemaak vir die dag? Nou laasweek het Shireen, sy het geskryf, "Jippie, ek het vanoggend 'n $300 sale gehad. Ek is so vreeslik dankbaar en erg opgewonde saam met hierdie mamma. Hierdie gevoel is amazing." Nou, Shireen het $300 gemaak met een transaksie in haar eie bankrekening in van haar eie website af. En ek wil gou vir jou wys wat het Shireen gedoen. Maar nou net vir die rekord, $300 in Suid-Afrikaanse rand is amper R5000. Nee, vir my is dit baie geld, want ek het altyd in die ou tyd gewerk vir R15 000. En julle, net so in alle nederigheid, ek het amper 2 jaar gelede begin met hierdie Legacy Builder program en dit is 'n wonderlike reis gewees vir my, want ek het ongelooflik baie goed geleer wat ek nie andersins geweet het nie. Ek en Fransjo en die kinders is in Limpopo hier op 'n plaasie en ek het in die laaste ruk my tweede miljoen rand se merk oorskry. So ek het net so oor die 2 miljoen rand nou al in inkomste gegenereer in die laaste amper 2 jaar van my lewe met hierdie program. So, en dis hoekom ek elke donderdag aand saam met al die ander hier opdaag, want ek is passievol hieroor. Ek wil sien hoe ander mense se lewens ook verander, want ek weet wat het dit gedoen vir my gesin. Dit het ons lewe radikaal verander. Skuld is betaal, stukkende goed word reggemaak, ons kan met vakansie weggaan, naweke weggaan. Ons kan, die bakkie is altyd vol diesel, dis die wonderlikste gevoel. En so my hart is vir jou om hierdie ontdekking saam met ons te maak vanaand. Maar Shireen het hier $300 met een transaksie, nê, amper R5000. So ek het gewerk vir in die ou tyd voordat ek hierdie gedoen het vir R15 000 'n maand. Drie sulke transaksies, vier sulke transaksies en jy is by 20 000. Verstaan julle hoe bly is ons die eerste keer as ons hierdie geld maak, want dis amazing. So, hoe het Shireen dit gedoen met digitale bemarking? Shireen het 'n digitale produk verkoop van haar eie website af. Nou, hoor gou, interessant is hierdie. Die hele wêreld is besig om digitaal te word. Alles gaan digitaal. Ek meen, kyk hoe verander die manier hoe ons leef, nê? Jy gebruik sagteware dienste en sagteware produkte op jou selfoon letterlik elke dag. Spotify om musiek te luister, YouTube vir entertainment en education, Canva as jy enige dokumente of produkte of enige aanlyn dienste wil verskaf, gebruik jy Canva om dit te design. Google Drive vir jou stoorfasiliteite, Google Maps. Ek meen, ons kan nie meer bestuur sonder Google Maps nie. Jou banking app. Ons kan nie meer, die bank wil nie meer hê jy moet inkom nie. Jy gebruik jou banking app nou om alles te doen. ChatGPT, Grok, Siri. So ons gebruik al hierdie goed om ons lewens te vergemaklik, want die wêreld is besig om baie vinnig aanlyn te gaan. Nou, as jy jou eie aanlyn winkel opstel, en dis basies wat Shireen gedoen het, as jy jou aanlyn winkel opstel op die internet en hy werk soos 'n app in die vorm van 'n webwerf ook, dan kan jy geld maak met dit. Nou, die eerste ding wat ek gou wil sê, is hierdie is nie 'n piramideskema nie. 'n Piramideskema is 'n maatskappy wat kommissie uitbetaal en jy werf mense. So hierdie is nie 'n piramideskema nie. Dis jou 'n geleentheid om jou eie aanlyn winkel te skep en sagte ware te gebruik en apps te gebruik om inkomste te genereer van jou selfoon af. En niemand gaan jou betaal. Maatskappy gaan nie vir jou kommissie uitbetaal nie. Dis jou eie besigheid, dit gaan jou eie webwerf word en dis hoe Shireen daai $300 gemaak het. Nou, jy dra letterlik jou inkomste in jou sak, want jou content, jou kommunikasie, jou verkope, jou webwerf, jou banking app, alles is op een plek en is op jou selfoon. Is dit nie lekker nie? Nou kan jy van enige plek af werk. Nou en wanneer jy van jou selfoon af werk, het jy vryheid. Ek meen, wow, jy kan met vakansie gaan. Jy kan see toe gaan en op die strand gaan sit en werk. Jy kan letterlik van enige plek af werk. En hier is die ander interessante ding wat jy nou nie gaan glo nie. Jy het nie uitgawes nie. As jy vir jou so 'n aanlyn besigheid opstel soos wat ons vanaand vir jou gaan wys, die tradisionele uitgawes wat besighede het, huur, lone, salarisse, al daai tipe goed, voorraad aankope, die produkte wat jy moet aankoop, jy het dit nie. Jy het nie uitgawes nie. So jy het inkomste, maar jy het nie uitgawes nie en dit maak jou veilig, so dis risikovry. Nou, die lekker deel is jou inkomste is nie meer beperk tot jou dorp nie. Wanneer jy aanlyn gaan, kan jy op TikTok, Instagram, Facebook en YouTube, as jy wil, kan jy bemark reg oor die wêreld. So dit gaan nie meer net oor die paar mense in jou dorp nie. Jy kan nou baie groot gaan. So wat het Shireen gedoen? Sy gee vir mense hulle eie aanlyn klaar besigheid wat klaar opgestel is, waarmee hulle per transaksie kan verdien en jy word betaal daarvoor. En dis hoe Shireen daai $300 gemaak het. Nou, dis baie interessant. Dit vat jou net 2 ure elke dag in kort sessies, want alles is outomaties. Jou webwerf is outomaties, jou stelsel is outomaties, jy lewer outomaties af. So dis maklik en is eenvoudig en jy het geen ondervinding nodig nie. Almal van ons begin as totale groentjies met geen ondervinding nie en geen kennis hieroor nie. En die volgende ding, nê, jy kan hierdie doen sonder om kliënte te soek. En jy kan dit doen sonder om jou gesig te wys. As jy nie dit wil doen nie, dan is dit maklik. Jy gaan leer om faceless bemarking ook te doen. So, net gou vir die rekord, 1 US dollar is op die oomblik, ek dink hierdie is 'n paar dae terug se, maar is op die oomblik R16 en hier was hy 62 sent. 1 US dollar. So dis beter om in US dollar te verdien as in rand, nê? Nee? Want kyk wat gebeur. Jy gaan baie verder. So hier is wat Shireen gedoen het toe sy daai $300 gemaak het. Sy het in ruil vir daai $300 het sy vir haar kliënt wat op haar online shop by haar gekoop het. Sy het die eerste ding wat sy vir haar kliënt gegee het, was 'n webwerf, die kliënt se eie webwerf, nê? Nee? So dink gou 'n bietjie, as jy vandag vir jou 'n webwerf moet opstel, en meeste van ons het nie die vaardigheid nie. As jy iemand moet gaan betaal net om 'n webwerf vir jou op te stel, wat gaan dit jou kos? Dit gaan nie verniet wees nie. So vir hierdie $300 het sy vir haar kliënt 'n klaar geboude webwerf gegee. Die kliënt moet net activate en aan die gang kom. En saam met dit 'n hele outomatiese stelsel. En daai outomatiese stelsel bou vir jou 'n database van al jou kliënte en hy het payment gateways wat jy koppel met jou bankrekening sodat jy die produk aan die kliënt kan aflewer en sodat daai geld in jou eie bankrekening in kan kom. So dan die volgende ding wat Shireen vir hulle gegee het, is 'n hele e-learning program. Dis basies video's wat hulle gaan kyk waarin hulle gaan leer hoe om met hierdie te werk, met wat ons noem die blueprint plan, wat 'n besigheidsplan is wat vir jou leer hoe om jou eie Aanlyn besigheid op te stel. So jy volg letterlik 'n stap vir stap program wat vir jou gaan leer hoe om geld te maak aanlyn. En dan 'n lewenslange ondersteuningsprogram. So hier is die lekker deel. Toe Sherina daai $300 gemaak het, het sy al hierdie afgelewer aan haar kliënt met basies een of twee kloppies wat sy gedruk het. Sy het dit afgelewer per WhatsApp of die kliënt het op haar webwerf gaan klik en net daar gekoop. Dis amazing. So alles is klaar vir jou gedoen en dis wat ons doen. Nou daai stelsel leer mense hoe om geld te maak aanlyn. Dit is maklik, dis eenvoudig en omdat dit klaar vir jou gedoen is, hoef jy niks ekstra te doen nie. Jy moet basies net inklim en leer hoe om dit te doen. En dis wat ek begin doen het amper 2 jaar gelede en dit het my lewe verander in die laaste 2 jaar. Want nou hoef ek nie meer vir 'n baas te werk, in te gaan na 'n kantoor toe nie. Ek hoef nie meer te wag vir 'n maandeinde salaris nie. En almal van ons wat hierdie doen, is baie dankbaar hiervoor op 'n daaglikse basis. En hierdie stelsel wat jy hier sien, is wat ons leer en help om hierdie inkomste te genereer. Nou daar is 5 stelsels wat ons verskaf en wat jy ook kan verskaf. En jy maak 'n 100% profijt. Daar's 'n $100 profijt ene, daar's 'n $300, 'n 600, 'n 900 en 'n $1400 stelsel. 5 verskillende stelsels. Nou in Shireen se geval, die stelsel wat sy afgelewer het aan haar kliënt was die $300 ene. Sy het 'n 100% profijt gevat, al daai geld gevat met een transaksie in een dag, nê? Nee? Imagine dit. So jy kan kies watter een jy wil gebruik om inkomste mee te genereer. Imagine jy het 'n $600 een byvoorbeeld, dis amper R10,000. So as jy die stelsel aflewer en jy kry R10,000 se betaling, jy vat al daai geld vir jouself. So Michelle het hierdie gecreate en daar's 60,500 mense reg oor die wêreld wat hierdie program gebruik en ons noem dit die Legacy Builder program. Want jy bou 'n nalatenskap vir jou familie met hierdie aanlyn besigheid wat klaar vir jou opgestel is. So dit leer vir jou 'n eenvoudige stap vir stap proses. Dis 'n 2 ure werksdag, want outomatisering, omdat alles klaar vir jou gedoen is en jy outomaties jou produk gaan aflewer, hoef jy nie meer 8 of 10 ure 'n dag te werk nie. En dis wat ons doen. Dis hoe ons ons drome bou en dis hoe ons ons families bou. Nou Michelle het hierdie geskep in 2022, net na COVID, en haar droom was om families reg oor die wêreld te help om finansiëel vry te kom. Kyk gou vir Gina Breitenbach. Sy is ook hier in ons klaskamer. Nou Gina gebruik hierdie selfde stelsel. Sy lewer hom af aan mense en kyk hier oor 'n naweek. Sy skryf "blessed". Sy sê ons het 18 mense in ons huis gehad hierdie naweek. Vrek besig gewees. Perdry kompetisie, siek geword Saterdag en ek het wraggies nog steeds R9000 gemaak en toe vandag nog 'n R14,000. I'm blessed beyond measures. Hierdie besigheid is net amazing. Al die skills wat geleer word, is next level. Kyk gou-gou daar. Terwyl sy 'n huis vol mense het. Hoekom? Want jou outomatiese stelsel is daar. Jy kan op hom staat maak. En jy werk so dat jou hele besigheid aanlyn is. Nou kan jy tyd saam met jou familie spandeer. Maar imagine om R14,000 te maak oor 'n naweek. Ja, terwyl jy kuier saam met jou familie. Nou, dis 'n salaris in een dag. En dit beteken meer tyd saam met jou familie omdat jy in US dollar verdien en omdat jy outomaties gaan. So wat gebeur wanneer ons in kantore vassit van vroegoggend tot laat aand? Ons skeep ons kinders af, ons skeep ons gesinne af. En hierdie was Michelle se droom, is om vir jou 'n besigheid te gee wat klaar opgestel is sodat jy daai tyd saam met jou familie kan terugkoop. En dis basies waaroor die Legacy Builder program gaan. Die idee is om families te help. Kyk gou vir Karika Havenga. R20,000 voor middagete vanoggend. Sy sê op 'n gewone blou Maandagoggend kry ek 'n $900 en 'n $300 sale. Oh my hat. Ja, dis hoe ek ook voel elke keer as dit gebeur. Ek moet gewoonlik 2 maande lank werk om R20,000 te verdien en vandag kry ek dit sommer reg in een oggend. Alle eer aan ons hemelse Vader wat hierdie oor my pad gebring het. Nou, ek wil julle gou voorstel aan Amanda en sy's ook hier in ons klaskamer. Kyk net hoe mooi is sy hier langs haar seun, nê? Ja, dit is darem maar so kosbaar. En as jy daai smile op haar gesig sien, dan kan jy sien daai seentjie is haar hart se punt. Amanda, hoe gaan dit met jou? Goed en met jou, Renet? O, oh, ek is so bly jy's hierso. Hoorie, ek gaan aan jou oorhandig en vir jou vra, vertel ons so 'n bietjie van jouself en hoe het jy aan die Legacy Builder program gekom? Wat het gebeur en wat is jou storie? Okay. So ek is Amanda. Ek is 'n mamma van 'n pragtige 12-jarige seentjie. Ek is al 14 jaar in die fitness industrie, so ek's 'n personal trainer. En ek was ook vir 4 jaar 'n enkel mamma gewees. So ek weet hoe dit is as jy 'n enkel ouer is, wat daai struggle is om die beste vir jou kinders te wil gee. So ek was daai mamma wat twee werke gewerk het. So ek het 7:00 in die oggend in my personal training studio begin tot 7:00 die aand. Dan klaar moeg by die huis gekom, kos gemaak, my seentjie so 8:00 in die bed gesit en dan van 8:30 in die aande tot 3:00 in die oggende het ek ekstra aanlyn Engelse klasse vir Chinese kinders gegee. Net om 5:00 op te staan en 7:00 weer te begin werk. Wat mens nie sal doen om seker te maak jou kinders het wat hulle nodig het nie. Maar ek het seker voor dit 'n jaar terug het ek gekyk hoe doodgewone mammas sê hulle maak aanlyn inkomste. Ek was 'n mamma wat skepties was en ook gewonder het soos, kan dit werk, gaan dit werk, gaan dit nie werk nie. En einde laas jaar, die einde Oktober, was ek regtig moeg en uitgebrand. Ek het eendag net op my knieë gesak en ek het vir die Here gesê, ek werk so hard, ek gee alles, ek het nie meer tyd in 'n dag om iets ekstra te doen nie. Maar ek het ekstra inkomste nodig. En ek het net daar besluit, ek gaan 'n bold leap of faith, 'n groot geloofstap vat, en ek het 'n vroutjie gekontak wat ek 'n jaar lank dopgehou het, vir Christel, en ek het vir haar gesê, hoorie, ek wil die program koop. Ek het net besluit, ek het al reeds so baie verloor as 'n enkel mamma daai tyd en ek het net besluit ek moet hierdie 'n probeerslag gee. Ek het vir die Here gegee en ek het einde laas jaar begin, en as daar een ding is wat ek sou sê ek oor spyt is, ek is spyt dat ek nie genoeg in myself geglo het 'n jaar terug nie, want ek kon so verder gewees het as wat ek reeds is. Jo, wat 'n storie, nê? En jy, daai ure wat jy gewerk het. Oh my word, ek is so dankbaar vir jou dat jy hierdie gekry het. Ja, en ek dink die grootste ding is die tyd wat jy van jou kinders mis. So my seentjie het baie keer vir my gevra, "Mamma, hoekom moet jy so laat werk?" En dit is taaf vir 'n ma om vir jou kind te moet probeer verduidelik dat jy geen ander keuse het nie. Ja. En dit is daai memories wat jy verloor, daai tyd wat jy verloor saam met hom, kan jy nooit weer terugkry nie. Nee, jy kan dit nie weer terugkry nie. Ongelukkig. Ja, Amanda. Sjoe, Amanda. En ek wil gou vir jou vra, watter een van die programme het jy? Of watter een het jy mee begin? So ek het met die $900 program begin. So my besluit oor dit was is ek het net besef mense het klaar meer income streams as jy met die 900 begin, omdat jy dan die 100, 300, 600 en 900 kan verkoop. So ek was ook daai mamma, ek het nie die geld gehad nie, maar omdat ek 'n bold leap of faith had, het ek die geld geleen. So en ek moet sê ek kyk nie 'n dag terug op dit nie. Ja, want soos jy sê, as jy 'n $900 sale het, dan maak jy amper R15 000 met daai een transaksie. Ja, ek het juis laas week eintlik, terwyl ek net rustig op die bank gesit, 'n koffie gedrink het en ek het worship musiek aangesit, toe kry ek 'n boodskap dat ek 'n $900 sale gemaak het. Nou dis amper R15 000 en ek weet dat dit party mense se salaris vir 'n hele maand is en 'n mens kan dit in 'n dag maak. Nou dink as jy twee $900 of vier $900 sales, jy kan 30 of R60 000 'n maand maak. En ek dink as daar enkel ouers en mammas daar buite is, dink net vir jouself, wat sal 'n ekstra 30 of R60 000 vir jou gesin kan verander? Dit klink onmoontlik. Maar ek voel ook altyd as ons mammas altyd net gaan sit en sê, wat as dit nie werk nie? Wat as jy terugsit en vir jouself vra, wat as dit werk? Want ek is daai mamma wat besef het, wat as dit werk? Want as dit werk, soos jy sê, as jy daai sale maak en jy sien dit, as jy soos, oh my hat, dis elke keer kan jy nie glo, en ek dink elke persoon is soos, ek eer die Here vir dit. Ek eer die Here vir dit, want dit betaal en dit stop gaatjies toe en dit skep geleenthede vir ons kinders om hulle drome te jaag. Soos my seentjie was juis nou Van Maandag tot vandag het hy in Potch gaan cricket speel. En ek dink die beste gedeelte vir my was om net 'n present mamma langs die veld te wees en ek kan net daar sit en al is ek nie eens aanlyn nie, kan hardloop my besigheid nog steeds in die agtergrond. Mense het nog steeds navrae wat jy sommer daar reg langs die cricketveld antwoord en ek is daar vir my seentjie en hy het verjaar ook Woensdag, so ek kon dit gecelebrate het saam met sy maatjies en ek dink dis die grootste blessing van hierdie besigheid is dat ek net daai present mamma kan wees en alles van my seentjie kan bywoon. Oh, dis so mooi. Nee, dit motiveer my so baie. Weet jy wat, ek sit er as ek dink hoeveel mammas is daar buitekant, nê, nee, wat jou storie moet hoor. Want hoeveel mammas sit in grys kantore van 8 en dan kom hulle vanaand 5 uur of 6 uur vir die eerste keer by die huis, dan daai arme kinders gaan mamma nou sien van, kom ons sê, van 6 uur in die aand tot hulle moet gaan, tussen 9 uur moet hulle gaan slaap, want is môre skool. So hulle sien hulle mammas 'n klein stukkie van die dag. En dis eintlik so erg as jy daaraan dink. Ja, en ek wil sê, Renet, is baie keer as mens so oor finansies opgestres, dan kom jy nog moeg en geïrriteerd in die aand by die huis ook, want jy gaan slaap met daai gedagtes in jou kop. Jy lê wakker om te wonder hoe gaan jy vir jou kinders, weet, die beste gee, want dink is elke mamma se hart. Maar hierdie is 'n besigheid wat vir elke mamma daar buite wil sê, as jy voel jy het jou purpose verloor as 'n mamma of 'n enkel mamma of 'n ouer, hierdie gee jou purpose vir jou terug. Jy leer 'n skill wat jy nooit gedink het jy kan leer nie en dit is eintlik so eenvoudig. En ek wil vir elke mamma daar sê, as jy vandag kyk en jy's onseker en jy's bang, ek was ook daar. Maar hierdie is 'n besigheid wat vir jou daai hoop en daai purpose as 'n mamma gaan teruggee. Dit gaan vir jou laat voel dat jy iets vir jou gesin kan teruggee. Jy gaan 'n waarde vir jou kinders leer dat as hulle vir hulle self opdaag, dat the sky is the limit. Mens kan enige iets bereik as jy vir jouself opdaag en dit is ook daai legacy wat ons vir ons kinders gaan agterlaat sodat hulle eendag genoeg in hulle self kan glo om enige iets aan te pak. Ek was moeg en moedeloos. Ek was moeg en moedeloos einde laas jaar. Ek het my purpose as 'n mamma verloor, want einde laas jaar was ek nog 'n enkel mamma en alleen is dit taaf. Maar ek wil eerlikwaar vir julle sê, ek is nie skaam om te praat nie. Ek is nie skaam om vir mense my storie te vertel nie, want ek is besig om vir my seentjie 'n legacy agter te laat. Want hierdie besigheid het vir my soveel confidence teruggegee as 'n mamma. Oh wow. Oh wow. En dan in dieselfde proses, nou kan ons meer finansies beskikbaar maak vir ons kinders. Hulle bedryf, hulle sport laat beoefen, want ons kan dit bekostig. Ons kry ons self-confidence terug, kry ons vrede terug. Ons is bietjie meer ontspanne, daar's geld in die bankrekening en ons is meer teenwoordig. Dis 'n wonderlike voorreg. Ja. Okay julle, kom ons wys gou vir julle 'n bietjie verder meer van die program. Maar Jolanda, ag Amanda, ek gaan nou-nou vir jou weer vra. Gaan nog vir jou so een of twee vrae nou-nou vra, Amanda. Is dit? Okay. Kom ons kyk gou-gou, wat doen jy elke dag? Jy volg basies 5 stappe elke dag in 2 ure. En daai 5 stappe wat jy volg, is eerstens jou opleiding en dis 10 minute, dan skep jy gou inhoud, dan post en engage jy op platforms, jy antwoord jou navrae, jy op WhatsApp en e-mail en dan jy interaksie met jou kliënte. Maar daai 5 stappe, dis 'n 2 ure werksdag, maar daai 5 stappe vat jou 10 minute hier, 15 minute daar, 20 minute daar, maar jy kan dit doen tussen jou ander werk deur. So as jy van 8 tot 5 werk, kan jy gou in jou teetyd en in jou lunchtyd of so tussendeur kan jy gou daarna kyk. Wat jy basies doen, is jy help mense om geld te maak aanlyn en hulle drome te finansier deur die stelsel aan hulle te verskaf wat hulle gaan vrymaak finansiëel, want daai hele komplete stelsel is wat jy bemark aan hulle. So dis 'n hele klaar vir jou opgestelde aanlyn program en stelsel en die oomblik wat jy hom aktiveer, dan word dit jou eie besigheid. Jou bankrekening is gekoppel met jou webwerf. Jou webwerf het payment gateways. Ons wys vir jou hoe om dit op te stel en ons doen ook baie keer dit vir jou. Maar dis jou stelsel, dis jou eie aanlyn besigheid. So daar's vyf verskillende programme waaruit jy kan kies. Alles is klaar vir jou gedoen. Die plan werk en jy kan binne 'n week opstel en begin verdien sonder enige risiko, julle. So, wat doen jy? Ek gaan dit weer 'n keer sê. Jy help mense om ekstra inkomste strome te bou en jy word betaal vir dit in jou eie rekening van jou selfoon af, want onthou, jou webwerf gaan jy manage van jou selfoon af. So, daar's jou stelsel weer 'n keer. Jy het jou webwerf, jy het jou outomatiese stelsel, jy het jou ondersteuningsprogram onder en jy het 'n hele kursus wat ingesluit is by dit. Hiervan hou ons baie, want die meeste van ons het hierdie begin sonder enige ondervinding. So jy hoef nie bekommerd te wees nie. En daai kursus is in die vorm van e-learning lesse wat jy kan kyk enige tyd, net wanneer jy wil. Dis basies jou eie aanlyn besigheid, julle. Jy's in beheer en dis vir my my favourite. Nou, die eerste keer koop jy die stelsel een keer. Jy kry herverkoopregte op hom en jy verkoop hom teen 'n 100% profijt. 'n 100% profijt. So wys my daai produk en hierdie, die eerste keer toe ek hierdie sien, toe dink ek, waar's die catch? Want waar koop jy 'n produk of waar verkoop jy 'n produk, maar jy vat al die geld vir jouself? Jy vat 'n 100% profijt. Jy deel dit met niemand nie. En dis hoekom ons so lief geword het vir hierdie stelsel, want dit skakel al die risiko uit vir jou. So jy bemark hierdie stelsel as 'n beginpunt. En dan as jy wil, later leer jy om ook jou eie produkte te skep. Dis 'n opsie wat jy kan volg. So jy kan soveel inkomste strome skep soos wat jy wil. Nou, hoor gou hoe interessant is hierdie. In die stelsel leer jy hoe om in die digitale wêreld ekstra inkomste ook te skep, soos byvoorbeeld, jy gaan leer om affiliate marketing te doen. Jy gaan leer om jou eie produkte te skep. Jy gaan leer om social media monetization te doen. Jy gaan leer om bemarking te doen vir ander besighede. Dit wat jy hier leer, kan jy toepas om byvoorbeeld die slaghuis in die dorp te gaan bemark en hulle kan jou betaal daarvoor. Of jy kan jou eie besigheid ook outomatiseer en leer bemark as jy dalk 'n besigheid het wat outomaties moet gaan. En dan gaan jy ook leer om digitale dienste te verskaf. Daar's 'n klomp bemarkers wat hierdie doen, wat addisioneel saam met dit vir hulle nog 'n inkomste stroom geskep het deur dienste te verskaf, soos byvoorbeeld kuns, designs, tegnies, counselling of coaching. So daar's so baie ekstra goed wat jy kan doen. The sky is the limit en dan verkoop jy ook hierdie program. Nou, ek's baie trots daarop om die program te verkoop. Die rede hoekom is want dit verander letterlik mense se lewens. Dis vir my die lekkerste lekker as ek aan iemand 'n program gekoop het en hulle bel my en hulle sê, "Ek het sopas my eerste sale gehad." Dan is ek happy. Dit is presies soos Amanda nou-nou gesê het, jy kry jou purpose terug. Jy weet, as jy in die rat race verval, ek weet nie van julle nie, maar ek het vir 'n lang tyd in my lewe het ek vir in 'n werk vasgesit waarvan ek niks gehou het nie. Maar ek moes dit doen, want dit was my paycheck. En ek het bedank daar lankal, dis jare gelede, ek het bedank daarso, maar daarna het ek actually vir minder geld gaan werk, want ek kon nie iets anders kry nie, maar jy verloor jou sense of purpose, jou kreatiwiteit. Jy sien nie 'n lus vir die lewe nie. Jy sit in 'n grys kantoor elke dag. Nou wanneer jy hierdie reg kry, voel dit vir jou asof jy jou vreugde terugkry. Want hierdie is jou eie. Dis nie 'n baas wat vir jou dikteer nie. Jy maak jou eie geld op jou eie stelsel in jou eie tyd van jou selfoon af. So dis so bevrydend en jy bepaal jou eie inkomste. Nou, die gemiddelde mens werk omtrent vir R15 000 'n maand en daai salaris het 'n ceiling op, maar nou kies jy jou eie inkomste stroom en jy besluit wat gaan jou salaris wees. Dit was my frustrasie vir baie lank om vir 'n baas te werk. Gehoop en bid dat ek Desember 'n decent verhoging gaan kry en dan kom jy in Desember en dan het jy nie 'n oordentlike verhoging gekry nie. Dan is jy so depressief. Nou kan jy jou eie inkomste stroom kies. Nou, Michelle het vir jou 'n 100% profijt gegee op die herverkoopregte, want haar droom was om werk te skep, geleenthede te skep en families te help. En ek dink dit is die beste besigheidsmodel hierdie wat ek het nog nie 'n beter een gekry nie. So, hoe begin jy, julle? Jy het net een keer opstelkostes. Net een keer. En dis jou eie besigheid. Die eerste stap wat jy gaan volg, is jy koop jou eie program. En wanneer jy daai program koop, dan gaan daai 100% profijt na jou bemarker toe. So as jy die program verkoop en daai betaling kom deur jou webwerf na jou bankrekening toe, vat jy al daai geld vir jouself. So dis die eerste stap. Dan die tweede stap, dan registreer jy met 'n $39 een keer. En dis net jou once in a lifetime registrasiefooi. As jy dit klaar betaal het, het jy nie weer 'n maandelikse subskripsiefooi vir hierdie program nie. Dan jou derde stap, dan koop jy jou w.adres op die internet om jou webwerf te host en jy kies jou naam vir jou besigheid. Jy besluit self. En moenie worry nie, as dit nou te tegnies klink, ons help jou met al hierdie. Maar dan stel jy jou besigheid op in daai drie stappe en jy begin leer. Jy begin jou kursus in jou eie tyd. Jy kan 3 uur in die môre, jy kan op 'n Saterdag, want dis video's wat jy gaan kyk. So dis so maklik en eenvoudig. So dis die drie stappe wat jy volg om jou besigheid op te stel. En die oomblik wat jy ingeskryf het, ek wil gou vir jou wys, dan gaan jy van jou selfoon of jou rekenaar af, gaan jy inlog. Want dit is alles aanlyn en wanneer jy inlog, is hierdie jou dashboard wat jy gaan sien. Nou kyk hoe oulik, "Welcome to your Digital Growth Product Dashboard." Nou hier, kom ons gaan gou kyk na Amanda se $900 wat sy mee begin het. Kom ons kyk gou-gou hier, daar is die Legacy Builder program en dis die $900 ene. So wanneer jy vandag registreer, jy koop jou program by jou bemarker lewer die produk af met jou in die vorm van 'n link op WhatsApp of jy kan op hulle webwerf gaan klik en outomaties gaan koop. Jy klik op die link en jy's in. Jy betaal jou registrasiefooi en dan kry jy hierdie bladsy en dan is jy geregistreer, dan kan jy onmiddellik jou opleiding begin. Kyk hoe oulik is dit. Ek gaan gou klik op hierdie $900 Legacy Builder program. Ek gaan klik op View Product en daar maak hy oop en hier begin jou kursus, want dis die eerste stap. Jy gaan eers leer om hierdie te doen. Dis so verfrissend. As jy klik op heel bo op Start Here, die eerste persoon wat jy sien is vir Michelle wat die program geskep het. En sy gaan hierso vir jou 'n hele vinnige kursus gee hoekom sy hierdie stelsel aan mekaar gestel het en hoe dit basies werk. En daar is jou eerste een, "Welcome to the Legacy Builder Program, Community Guidelines, What to Expect, What is Passive Income, The Winning Mindset and the 2-Hour Workday." Wat is dit wat jy in 2 ure elke dag gaan doen? Jy leer, so hierdie is als in volgorde. So dis net soos 'n paadjie wat jy gaan stap en dis so eenvoudig en so maklik. En elke les is omtrent 5 minute, 10 minute, 20 minute en soos ek sê, jy doen dit in jou eie tyd. So volg jy die paadjie tot jy jou opleiding voltooi het. En die oomblik wat jy verstaan wat om te doen, dan lanseer jy jou besigheid. Jy kan so vinnig soos in jou eerste, tweede, derde dag nadat jy gelanseer het, baie bemarkers, ek sê altyd vir bemarkers, as jy begin, gee kans daai eerste maand, moenie jou eerste sale in jou eerste maand verwag nie, want dit vat 'n rukkie om jou voete te vind. Maar ons het bemarkers wat al in hulle eerste week hulle eerste sale het. So daai gaan van jou afhang, daai is in jou hande, dit hang af hoe vinnig jy leer, hoe vinnig jy jou training doen. So kyk hoe cool is dit. Nou, jy gaan les vir les deurwerk in jou eie tyd. Jy kan teruggaan en 'n les nog 'n keer gaan doen. Maar jy het 'n Zoom call, daar's how to launch. Hoe lanseer jy jou nuwe besigheid? Daar's website setup. Jy gaan leer om jou besigheid website op te stel en ons kan dit ook vir jou doen. Start creating your empire, marketing and social media, TikTok Shop, Passive Daily Pay Blueprint. Jy kry 'n hele plan hierso en jy volg net daai roete, jy volg net daai plan. Dis so maklik en eenvoudig, maar hoor gou hoe lekker is dit. Jy kan hierdie kan jy nou van jou selfoon af inlog. So ek staan nou die dag staan ek in 'n ry gou in 'n besigheid waar ek gou vir Fransja met dokumente en goed uitsorteer en hulle sê toe vir my en ek gaan 'n halfuur moet wag. OK. Daai halfuur gebruik ek toe gou om gou training op my selfoon te doen, sommer daar terwyl ek staan en wag. So dis so lekker om hierdie te gebruik. So dis jou program, dis jou stelsel wat vir jou gaan leer hoe om aanlyn te begin geld maak. Nou jy kies 'n stelsel vir jou droominkomste. Ek gaan gou vir jou wys hoe werk dit. Wanneer jou kliënte jou betaal, is daar vier opsies. Hulle kan jou betaal met PayPal, wat 'n internasionale betaalmetode is, met 'n debietkaart of 'n kredietkaart, of hulle kan jou betaal met 'n gewone EFT en al daai gaan beskikbaar wees op jou webwerf. Jou foto gaan daarin wees en jou bankbesonderhede. Dan kom ek verduidelik gou vir jou die verskillende, daar's vyf verskillende programme. Nou die kleinste enetjie om mee te begin, en jy kan met enige een begin, by the way. Jy kan kies. Die kleintjie is die Launchpad en hy's ideaal vir beginners. Nou hy is 'n $100 en elke keer as jy hom herverkoop, kry jy 'n $100 profijt. Nou kyk gou hierdie wiskundige som. As jy 6 van hulle verkoop het vir die maand, het jy al klaar R10 000 gemaak. Dis ideaal vir beginners. Nou jy gaan in hom leer hoe om 'n nuwe besigheid te lanseer en jy gaan leer hoe om 'n nuwe besigheid te begin. En dis genoeg vir beginners, nê? Nee? So dis die kleintjie. Dan het ons die Passive Daily Pay Blueprint. Dis die $300 ene wat Sherin verkoop het hier vroeër toe ons vir jou gewys het daarso hoe sy haar $300 gemaak het. Nou die Passive Daily Pay Blueprint het die $100 beginner een ingesluit. Maar hier gaan jy leer basiese digitale bemarking en ook wat om te doen in jou 2 ure werksdag. Want dis vyf stappe wat jy maklik volg, maar jy gaan presies leer hoe om daai vyf stappe te volg. Nou op hierdie ene, as jy 'n $300 sale het, het jy amper R5000 gemaak en vier sulke sales en jy het R20 000 gemaak. Nou ons het bemarkers wat hierdie doen en na daai R20 000, as hulle dit konsekwent begin verdien 6 maande later, dan bedank hulle daai werk, want met hierdie ene kan jy genoeg geld maak om jou salaris te vervang. Dan het ons Digital Mastery. Hy is die $600 program. Nou in hom kry jy die 300 en die 100 ingesluit, maar jy leer ook hier hoe om digitale bemarking te bemeester. Want hoor gou hier, dit het verander. Jy hoef nie meer kliënte te soek nie. Jy hoef nie mense te kontak nie. Jy gaan nie mense kontak nie. Jy gaan mense na jou toe aantrek deur middel van, soos Michelle vir ons leer, attraction marketing, en jy gaan leer om dit te doen sonder om jou gesig te wys as jy dit nie wil doen nie. Of jy kan video's maak. Dis absoluut jou keuse, maar jy gaan die kuns van digitale bemarking leer in hierdie program. Nou as jy 4 $600 sales het, het jy amper R40 000 gemaak vir die maand. Dit is 'n enorme bedrag geld. Dan is daar die Legacy Builder program en dis die een waarmee Amanda begin het. So dis die $900 program. Nou hy sluit in die ander drie wat ek nou net vir jou gewys het. Die 100, 300, 600 is hier ingesluit. Maar hierdie ene het al daai inligting, maar by dit skep jy ook ekstra inkomste strome. So hierdie is die een waar jy gaan leer hoe om jou eie produk te skep. Jy gaan leer hoe om jou eie produk te lanseer. Jy gaan leer hoe om digitale bemarking na die volgende vlak toe te vat en jou eie persoonlike personal brand te bou. So alles is hier ingesluit. Hierdie ene is $900 en as jy 4 $900 transaksies het wanneer jy hierdie sales het, het jy amper R60 000 gemaak vir die maand. Nou julle, ek het in my sesde maand wat ek hierdie begin het, het ek 'n R100 000 gemaak net daai een maand, oor 'n R100 000, want ek het 'n paar van hierdie $900 programme verkoop. En in my lewe, dis verskriklik baie geld vir iemand wat gewoond was om te werk vir R15 000. Hier kom die gunsteling nou, julle. Dis die Legacy Builder Bundle Pack. Nou hierdie ene sluit al die programme in. Al die kleineres en die $900 is alles hier ingesluit. Nou in hierdie program leer jy gevorderde bemarking en jy leer om AI te gebruik om jou bemarking te formuleer, 'n produk te skep, jou eie handelsmerk, jou eie besigheid te lanseer. Hierdie is next level. So as jy ook 'n besigheid besit wat jy wil automate, wat jy outomaties wil gaan mee, dan gaan hierdie ook vir jou werk vir daai. Nou hierdie een is $1400. Hy's advanced. As jy $4400 sales het, net vier kliënte, kyk gou-gou wat, dis R92 000 se inkomste. En onthou, jy vat 'n 100% profijt. En dis eintlik so maklik en eenvoudig. Hoekom is hierdie suksesvol? Want mense het dit nodig. Hulle het nodig om uit daai rat race uit te kom. Hulle het nodig om daai ekstra inkomste te skep, want ons salarisse bly dieselfde en ons uitgawes bly net meer word. En hierdie is die oplossing, want nou hoef jy nie harder te werk nie, jy wil net slimmer werk met outomatisering. So ons kry baie hierdie vraag, kan jy klein begin en later groter gaan? Ja, jy kan. Jy kan byvoorbeeld begin met 'n $100 program en jy kan later upgrade na 'n 300 toe en dan weer na 600 toe, of jy kan van die 300 af reguit spring na 'n groter program toe. Jy gaan net die verskil inbetaal. So as jy inbetaal, jy betaal jou registrasiefooi net weer 'n keer en jy betaal net, soos ek sê, die verskil in en jy kan dit met jou bemarker doen. So ons het 'n baie oulike nuwe projek begin saam met Michelle. Ons het wat ons noem die dollar deurbraak in 30 dae. Nou Michelle vat jou hand, sy stap die pad saam met jou. Ons vertaal dit in Afrikaans en hierdie is baie exciting. Nou die dollar deurbraak in 30 dae is 'n uitdaging om saam met ons te kom werk in die volgende 30 dae waar ons vir jou gaan wys hoe om jou eerste dollars te verdien. En dis 10 minute elke dag. Dis duidelike stappe en jy doen dit alles van jou selfoon af en jou rekenaar as jy wil, maar jy kan meeste van die tyd van jou selfoon af werk. Nou jy gaan jou inkomste, jou dollarinkomste groei in die volgende 30 dae saam met ons deur net elke dag. 'n kort video te kom kyk. In hierdie video kry jy jou aksieplan vir die dag. Nou, ons wil vir jou uitnooi, kom kuier in ons klaskamer. As jy dalk vanaand dink, okay, ek wonder of hierdie werk en ek wonder of dit vir my gaan werk. Ons kan vir jou in die klaskamer gaan ons, daar's 'n hele oulike kort kursus wat vir jou presies wys wat is passiewe inkomste, hoe werk digitale produkte, hoe werk digitale bemarking, die verkoopregte, hoe werk die Legacy Builder program en dan wat doen jy in daai 2 ure werksdag. Nou, as jy so vinnig daai wil kom kyk, dan kan jy kom kuier in ons klaskamer en ons gaan vir jou 'n 7-day free trial gee. So jy kan vir 7 dae mahala verniet kom kuier saam met ons om te kom ondersoek instel hoe daai werk. Nou, kom ek wys gou-gou vir jou. Ek gaan actually gou inlog in ons klaskamer in, sommer hier op my rekenaar. Nou, hierdie is die Legacy Builder program. Wanneer jy die program koop, stel jy jou eie besigheid op en jy lanseer jou besigheid en jy kan dadelik, sodra jy jou webwerf live gegaan het en jy begin bemark, kan jy dadelik begin om jou 100 en 300 en 600 en meer sales te hê. Maar as jy heel bo klik op Access Community, dan vat die stelsel jou na Michelle se wêreldwye aanlyn klaskamer toe. En dis basies hoe dit lyk. Nou, soos ek sê, jy log in, dis 'n app en jy log in van jou selfoon of van jou rekenaar af. Nou, ons het 'n Afrikaanse ene begin laas jaar en daar's nou al 1700 mense in hierdie klaskamer en dis waartoe ons vir jou wil uitnooi. Ons noem hierdie klaskamer die A-span en die heel bo of as jy inlog, die eerste ding wat jy gaan sien is die aankondigings en heel bo klik jy op Classroom. En as jy op Classroom klik, in die heel eerste les wys ons vir jou hoe om jou eerste $100 profijt te maak. En dan hier in die baanbreker kursus leer jy gou-gou hoe werk dit? Wat is digitale bemarking? Wat is daai 2 ure werksdag soos ek verduidelik het? En dan klik jy op die dollar deurbraak in 30 dae. Jy maak hom oop en ons is nou, vandag was die tweede dag in ons 30 dae gewees. So dis so maklik. Jy klik op hom en daar's jou video wat jy gou-gou gaan kyk. Daai video is 10 tot 15 minute lank. Jy kyk hom vinnig en daar's jou stappe vir die dag en jy het jou aksieplan gereed. Nou kan jy begin om bemarking te doen. Dis hoe maklik dit is. Jy word letterlik op 'n daaglikse basis gelei. Jy's nooit alleen in hierdie proses nie. En dis wat vir my so lekker is. So as jy enigstens onseker of bang voel, moenie bekommerd wees nie. We've got you. Daar kom jy saam met ons in die klaskamer kuier. Nou, jy kry 'n 7-day free trial. Aan die einde van die 7-day free trial kan jy kies. Jy kan dan, as jy wil aanbly, is dit net 'n $10 subskripsie vir jou, soos enige ander app maar. Ek dink jou Netflix is actually duurder as dit op hierdie stadium, maar hoor gou hoe crazy is dit. Mense betaal vir Netflix, maar hulle kan nie geld maak met Netflix nie. Nou, met hierdie app kan jy geld maak as jy hom wil gebruik. So ons gaan vir jou wys om jou eerste $100 te verdien en jy kan dit ook 'n maandelikse inkomste maak. Dis ons sesde inkomste stroom wat ons gelanseer het. En hoe dit werk is, elke keer as jy iemand uitnooi om in hierdie klaskamer in te kom, kry jy 'n $5 kommissie. Maar nie een keer nie, elke liewe maand. So as jou kind se skoolfonds, ek love hierdie wiskunde som. As jou kind se skoolfonds byvoorbeeld, kom ons sê R3000 'n maand is. As jy 37 mense uitgenooi het om net die klaskamer saam met ons te kom ondersoek, meeste mense kom in ons klaskamer in en hulle bly. Hulle gaan nie weer uit nie, want hulle wil leer om aanlyn geld te maak. Maar as jy 37 mense uitgenooi het, het jy $185 gemaak en dis omtrent R3000. Maar nie net een keer nie, elke liewe maand. So jy kan hierdie ook gebruik as 'n ekstra inkomste stroom. Nou julle, dis 'n mond vol. Ons kon nou nie vanaand, ek glo nie ons het al jou vrae noodwendig geantwoord nie. Hier het ons net genoeg tyd om vir jou so 'n sneak preview te gee van wat die Legacy Builder program actually is. Maar nou wil ek en Amanda vir jou uitnooi. Hierdie was 'n mond vol. Boek asseblief 'n Wi-Fi of 'n video call met jou bemarker. Dis die persoon wat jou uitgenooi het om saam met ons te kom kuier vanaand. Want hierdie stelsel, wanneer jy hierdie stelsel bemark en jy verdien 'n 100% profijt, kan jy imagine wat gaan met jou lewe gebeur as jy, soos Amanda daar gesê het, $900 transaksies het wat jy R15 000 maak in een maand? En as jy dalk nog onseker is en daai paar vrae wil vra, boek daai sessie saam met jou bemarker dat hulle gou vir jou verduidelik. Want jou bemarker, hier is die goeie nuus, word ook jou mentor, jou coach wat saam met jou jou hand gaan vat. en wat saam met jou die pad gaan stap. So jy's nooit alleen nie. As jy vashak, kan jy gou bel. As jy vrae het, is jou bemarker daar vir jou. En jy het ook die klaskamer, jy het twee klaskamers waar jy gaan leer, maar jy's letterlik nooit alleen nie. En toe ek begin het, het ek vir myself die vraag gevra. Ek was bang. Ek was skepties. Ek stalleer perde, so ek het nie ondervinding in die aanlyn wêreld nie. Ek is ook nie eintlik die tipe persoon wat daarvan hou om goed te bemark nie, maar gelukkig hoef ek nie kliënte te soek nie. Maar ek was net so bang en so skepties en desperaat, maar toe ek besef, toe ek sien hoeveel mense is daar wat geld maak aanlyn, toe besef ek, maar wow, as hulle dit kan doen, dan moet ek dit ook kan doen. En dis hoekom ek ingeskryf het. So ek wil gou vir jou vra, moenie net hierdie geleentheid by jou laat verbygaan nie, want dit is 'n lewensveranderende geleentheid. Maar ek wil gou vir Amanda vra. Amanda, vir daai persoon wat nou vanaand kyk en dink, "O, oh, moet ek of moet ek nie?" is nog 'n bietjie bang en skepties. Wat sal jy vir daai persoon sê uit Amanda se hart uit? Ek dink uit 'n mamma hart uit sal ek vir die mense daar buite sê, hou op wag vir een dag. Want daai een dag wat ons altyd verwag, meeste van die kere gebeur dit nooit vir ons nie. So ek sal ook sê, hou op van vanaand af vir jouself sê, "Wat as dit nie werk nie?" Gaan sit vanaand 'n rukkie en vra jouself af, "Wat as dit werk?" Want ek wil vir jou sê, as jy regtig invest in 'n besigheid en jy sit dit eerstens by die Here se voete en jy begin opstaan, jy glo in jouself, sal jy verbaas wees wat die Here met die talente en gawes wat hy vir jou gegee het, hoe hy dit in hierdie besigheid kan gebruik om vir jou gesin en vir ander mense daar buite te leer hoe om vryheid vir hulle gesin te koop, finansiële vryheid, tyd vryheid saam met jou kinders, om miskien vir jou kinders op daai vakansie te kon vat wat jy nog nooit het nie, of vir die eerste keer dalk vir jou kinders 'n verjaarsdag of 'n Kersgeskenk te gee wat hulle nog altyd wou gehad het, maar jy kan dit nie vir hulle gee nie. Ek het eintlik laas jaar, as ek nou daaraan dink, dan kom dit my op, is ek en my seentjie was in Knysna en ons op die strand gespeel. En dit was 'n bietjie warm en ek sê vir hom, "Hoor hierso, kom ons gaan drink gou-gou 'n koeldrank," en ek vat my foon om te kyk het iemand dalk al op van my video's reply, het ek dalk navraag. En ek sien weer eens 'n $900 sale op die 28ste Desember. Ek meen, wat gaan R15 000 vir jou beteken 2 dae voor maandeinde? En dit terwyl jy cricket met jou kind op die strand speel. Daai kan net die genade en die blessing van die Here af wees. Maar dit het van my ook gevat om op te staan en te glo in myself en te sê, "Pappa, hierdie pad gaan ek met jou stap." Want die Here het iets uniek in elkeen van ons gesit. So ek wil vir jou sê, as jy skaam, bang of nog onseker is, wil ek vir jou sê die Here het in elkeen van ons 'n amazing gawe gesit. Kies vandag om dit te gebruik. So ek dink dit sal my advies wees. Oh, jy, dankie, Amanda. Dit was nou uitstekende advies gewees om terug te gaan na Vader toe. Dankie, dankie, dankie. Dankie. Jo, dit was nou lekker om jou storie te hoor en ek hoop daar kom nog baie sales vir jou en dankie vir daai amazing testimonials wat jy elke nou en dan vir ons maak wat ons op die WhatsApp groepe kan sit. Dis reg net, dit was net 'n voorreg gewees. Oh, dankie. Okay, julle, so jy moet asseblief nou, nê, daai Wi-Fi of video call boek saam met jou bemarker vanaand nog of môre gou-gou sodat jy kan induik en kan begin met jou sales. Hoor gou hier, ons is by die 2de Julie. Ons is in die laaste, dit voel vir my die laaste stuk van die jaar gaan baie vinniger as die eerste stuk. As jy nou kan begin geld maak, dan kan jy inspring saam met ons in hierdie dollar deurbraak in 30 dae. Jy kan nou saam met ons begin. Jy kan binne die volgende 30 dae gaan ons jou help om jou dollar deurbraak te hê. Maar hoor gou die lekker deel, dan kan jy spaar vir daai Desember vakansie. Ek weet nie van julle nie, maar ons as 'n gesin kon vir 'n paar jaar lank nie 'n Desember vakansie bekostig nie, want ons was altyd op die broodlyn. Jy kan dit nou verander deur nou in te spring vir daai Desember vakansie. Daar's hy, julle. Dankie, dankie, dankie. Dankie dat julle tyd saam met ons spandeer het en mag julle 'n heerlike aand hê en ons hoop ons sien vir julle binnekort in ons klaskamer.